Goeiedag aan elkeen van julle. Mag die Here vandag vir ons saam seën waar ons in sy teenwoordigheid is. Die Here het gesê waar twee of drie is, daar is hy by hulle. En jy skakel in saam met ons hele gemeente. Dis vandag ook nagmaal Sondag en ons wil graag hê dat jy miskien net hierdie opname stop vir 'n oomblik vir jou 'n broodjie en 'n wyn of 'n broodjie en 'n sappie gaan haal aan die einde van hierdie diens. Gaan ons dit saam gebruik. Kom ons bid saam. Ons aanbid U, o Here, ons God, die lewende God, in wie se hande ons lewens en ons lot gevalle is. Seën ons asseblief saam waar ons nou verenig in U naam. Seën ons by die aanhoor van die woord en die oordenking van die woord, maar seën ons veral deur die werking van die Heilige Gees wat diep hier binne in ons 'n verwagting skep en ons aan U self verbind. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil graag verduidelik dat die skrifgedeelte wat ons vandag lees, vind ons in al drie die sinoptiese evangelies, Matteus, Markus en Lukas. Maar ons gaan nou, terwyl dit op die skerm verskyn, gaan ek die onderste deel lees, die gedeelte wat uit Lukas kom. Basies dieselfde as die ander gedeelte. Daar staan in Lukas 5 vers 37, niemand gooi nuwe wyn in ou velsakke nie. As hy dit sou doen, sal die nuwe wyn die velsakke laat oopbars. Dan is die wyn vermors en die sakke daarmee heen. En dan staan in vers 38, nee, nuwe wyn moet in nuwe velsakke gegooi word. Vriende, die pad van die evangelie van Jesus Christus is 'n voortdurende uitnodiging aan jou en my om voortdurend nuut te dink en nuut te leef, sodat God se nuwe werklikheid, sy nuwe realiteit tussen ons kan waar word ten spyte van die ongemak en die onsekerheid wat dit baie keer binne in ons losmaak. Op 'n keer praat Jesus met die mense nadat hulle hom daarvan beskuldig het dat sy disippels daarom maar net 'n bietjie te vry is, gemaklik lewe, terwyl Johannes en die Fariseerse disippels hulle volgelinge weer vreeslik eng en streng was. En Jesus antwoord hulle onder andere dan met hierdie woorde in Lukas, as hy sê, niemand gooi nuwe wyn in ou velsakke nie. As hy dit sou doen, sal die nuwe wyn die velsakke laat oopbars. Dan is die wyn vermors en die sakke is daarmee heen. Nee, nuwe wyn moet in nuwe sakke gegooi word. Nuwe velsakke. Nou hierdie beeld is natuurlik so effens vreemd vir ons moderne mense vandag. In daai tyd het hierdie beeld baie goeie sin gemaak. Ek onthou dat in my oupa se stoortjie het daar so 'n snaakse sakkie, so 'n klein sakkie gehang. Ek het hom nooit gevra wat dit is nie. Vandag weet ek wat dit was. So 'n diertjie. Ek dink dit was 'n duikertjie of 'n steenbokkie wat se pootjie so toegemaak, toegedruk is en hy's toegewerk weer, maar dit was kurkdroog en kliphard, die sakkie wat daar gehang het. Nou, wyn is destyds in gebreide velsakke gegooi en dan het die chemiese prosesse die wyn laat fermenteer. Binne in hierdie sak het die fermentasie plaasgevind. Die implikasie was dat die velsak saam met die wyn vorm en uitsit soos wat die gistingsproses moes nou plaasvind, met die gevolg dat die sak 'n sekere vorm aanneem en selfs ook effens bros word en later nie meer verder kan rek nie en sy vorm kan verander nie. Veral ook as die wyn nou later uitgegooi word en die sak word ergens opgehang. Die ou wynsakke was dan heeltemal onbruikbaar wanneer dit by die volgende seisoen die nuwe wyn ingekry het. Die nuwe wyn het nuwe sakke nodig gehad. Ons praat vir jaar oor leef nuut, ons as gemeentelede. Wanneer jy probeer om nuwe wyn in ou sakke te gooi, verloor jy binne 'n relatiewe kort tydjie die wyn en die sak. Nuwe omstandighede vra nuwe maniere van dink en doen. Dis nog steeds waarvoor Jesus ons nooi, maar ons kies dikwels om weerstand te bied teen veranderinge.
Al weet ons eintlik dat ons ou maniere van doen eintlik uitgedien is. Dit gebeur maklik in die kerk. Tim Keller sê daar oor die volgende woorde. Hy sê, if Christianity is really true, it will be offending and correcting you somewhere. As die evangelie waar is, gaan jy en ek ervaar dat ons soms ongemak verduur. Want dis die evangelie wat ons steeds weer nuut maak en laat verander. En dit kan nie in ons ou vorm, in ons ou lewe wat ons gehad het, 'n sondige lewe, dit kan nie daarin werklik waarde behou nie. Die vraag is natuurlik hoe ons leer om op nuwe maniere te leef. Dis natuurlik baie moeilik. Eerstens sal ons daarvan bewus moet word van hoe ons dink en ook die beperktheid van ons denke sal ons moet raak sien. Ons sal moet leer dat ons manier van dink dwars deur ons geestelike lewe, ons manier van dink is sonder twyfel die manier wat ook ons doen bepaal. En as ons dan probeer om by nuwe maniere van leef uit te kom, maar ons probeer ou maniere van dink, is dit logies dat ons eers ons maniere van dink sal moet verander. Dis wat ek dink wat uiteindelik bepaal wie ek is en hoe ek leef. Of soos Marcus Aurelius gesê het, the happiness of your life depends on the quality of your thoughts. Jy sien die belangrikheid van ons denke. En toch word daar gesê dat ons as mense eintlik net bereid is om 5% van wat ons dink te verander. Die res moet asseblief toch net dieselfde bly. Om net die boonste 5% van ons denke te verander is maar soos om 'n winkelse vertoonvenster mooi te maak. Dit lyk net aan die buitenkant anders, maar binnenkant is dit nog dieselfde ou geëikte patrone. Denkpatroon. Efesiërs 4 vers 23, dis of Paulus daar uitroep en sê, julle gees en gedagtes moet nuut word. Ons het al daaroor ook gepraat in hierdie reeks. Ons praat vandag oor ons leef Christus na buite en waar ons woon en waar ons werk en waar ons ontspan. Dis wat ons gemeente wil doen. Want die woord sê, nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat binne in my lewe. Hoor net gou wat Alexander Duffy gesê het. 'N kerk wat ophou om te evangeliseer, hou op om evangelies te wees. Met ander woorde, so 'n kerk of so 'n gemeente is nie meer werklik kerk of gemeente volgens die Bybelse model nie. As ons ophou om Christus te leef sodat ander na Christus getrek word, dan is ons nie meer 'n kerk nie. Dan is ons hoogstens 'n klub. Tweedens gaan dit oor 'n nuwe manier van dink, en dit gaan hand aan hand met 'n nuwe manier van doen. 'N nuwe manier van doen kan my trouwens by nuwe maniere van dink ook weer uitbring. Kom ons kyk eers na die wêreld, en dan sien jy die aardbol raak, en dat God hierdie wêreld so lief het en in sy hande hou, maar met smagting wil hê dat mense gered sal word, uit sy seun daarvoor gegee. En nou kan ons kyk na die vier skematiese voorstellings van die Christene. Die eerste het ek gekry by iemand wat dit baie mooi skematies voorstel. Die eerste is die beeld daar van Christene in Suid-Afrika. Nou daar word ons nou gesê en amper gespog daarmee dat 2/3 van ons landse bevolking Christene is. Ek vra maar 'n vraagie daar. So kyk na die wit kolletjies. Die swart kolletjies daar is dan nou 1/3. Dis mense wat nie Christene is nie. Die volgende skema is die Christene in Afrika. Jy kan sien dat al klaar is daar minder Christene in Afrika, minder wit kolletjies daar. En dit het niks met ons as wit mense te doen nie. Dit gaan nou oor die Christene. Dan die volgende ene prentjie daar is die volgens die 2020 die Christene
wat 31% van die wereldbevolking maar is, 1/3 van die wereldbevolking. En dan die laaste skyfie, gaan, men sien amper nie eers die wit kolletjies daarop nie, dis die christene in Thailand. As ons dus na die aardbol kyk, en die christene op hierdie aardbol, wil ek graag illustreer vandag, eintlik net een van ons ver uitreik aksies, en dis die Suidoos-Asië uitreik. En baie van ons lidmate het al uitgereik na Suidoos-Asië toe, Dominee Nico Kriek het al 11 keer gegaan, en Suidoos-Asië bestaan uit 10 kleiner eilandjies, dis aan die suidekant van, sê maar so, aan die suidekant van China. Jy kan kyk na die twee skyfies, die twee kaarte daar, die klomp eilandjies daar onder dit, dis die, almal van hulle, daai 10 klein eilandjies, vorm saam Suidoos-Asië. Maar ek wil nou graag help met iets. Mense sou kon vra, en hulle vra inderdaad, maar hoekom gaan 6 of 8 mense so ver na 'n wêreld wat julle nie die taal ken nie, julle weet niks wat daar aangaan nie, en hier so baie nood hier rondom ons. Nou, as jy dit ooit dink of sê, is jy nie noodwendig verkeerd nie, maar kom ek help met iets. Hierdie 6 lidmate, beleidende lidmate van Suider-Paarl, gaan Suidoos-Asië toe met hierdie uitreik. Dan bly hier meer as 1400 lidmate oor waarvan jy een is, wat mos dan na die nood wat jou bekommer hier rondom ons kan uitreik. 6 gaan soontoe en hier bly 1400, of 8 gaan soontoe en hier bly 1392 of wat ook al. Die antwoord is so voor die hand liggend, dat die mense wat gaan, kan nie die taal gaan praat nie, daar's tolke, maar hulle gaan ondersteun die sendelinge daar, wat dit baie nodig het. Hulle huil as ons spanne daar kom, en hulle huil as die span daar weggaan. Mag ek jou vra, is daar miskien net 'n klein bietjie bekommernis in jou hart, dat daar mense is wat nog nooit van Jesus Christus gehoor het nie? Wil jy nie help op 'n manier nie? Kom ek wys gou enkele skyfies, met 'n kort verduideliking by elkeen. Daar is een van die stede in Suidoos-Asië op die eerste skyfie. Die tweede skyfie wys dat dit ook nou nie so mooi alles lyk nie. Dieselfde met die derde skyfie. Dit is maar reënrig daar. Die paaie is sleg. Daar moet gery word met fietse en motorfietse deur die modder en die goed. En dan die volgende skyfie wys maar net een van die bootjies daar. Die volgende skyfie is so half in donker gehul, want dit is ondergronds daardie diens gehou wat jy daarna kyk. Dominee Nico Kriek is daar, maar jy sal hom nie herken nie. En by die volgende skyfie is Nico ook besig om die evangelie te verkondig. Daar is 'n tolk by wat dan ook vir die mense kan verduidelik wat sê ons mense uit Suid-Afrika en jy sal nooit weet, daar's so baie goed wat ons al kon doen met u help. Nou dalk wil jy later verjaar saam DV, saam gaan op 'n uitreik na die Suidoos-Asië. Of dalk wil jy bid, net bid vir die groep wat gaan na Suidoos-Asië toe, as die Here dit toelaat. Of dalk wil jy net die gereelde nuusbrief van Suidoos-Asië ontvang. In al hierdie gevalle kan jy een van ons dominees skakel, en ons sal graag vir jou van inligting voorsien. Dalk wil jy finansieel bydra. Let wel, elke sent wat elke lidmaat gee vir Suidoos-Asië of die Oekraïne uitreik, dis ons twee ver uitreike. Elke sent gaan net vir die sendelinge en die werk wat daar gedoen word en die nood wat daar ontstaan, dit gaan nie vir die uitgawes van die mense wat saamgaan op hierdie uitreik nie. Dit word deur die mense wat gaan, die groep wat uitreik, hulle hou funksies en ons neem deel daaraan en daar kom geldjies in en dis vir hulle vliegkaartjies en hulle uitgawes. Maar geld wat jy doneer, wat jy gee vir spesifiek Suidoos-Asië of Oekraïne, dit gaan net so sent vir sent, gaan dit na waarheen dit moet gaan. Nou, vriende, dalk moet ek dit net ook weer sê, as ons nie 'n hart het
vir mense wat verlore gaan nie, is ons ver van die Here af. Regtig. Gaan dink weer daaroor. As ek en jy nie 'n getuienis het nie, van Jesus Christus in ons lewe en wat God vir ons beteken nie. As ons nie 'n getuienis het nie, dan moet ons weer geëvangeliseer word. Dan moet jy geëvangeliseer word, as jy nie 'n getuienis het nie. Dis nie raas of blaas nie, dis doodgewone feit. Jy weet, die Here Jesus sê op 'n plek, nie almal wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk nie, maar hy wat die wil doen van my Vader. Hy sê, in die laaste dag sal baie vir my sê, Here, Here, maar dat ek kan nie dit of dat gedoen. Dan sal hy sê, gaan weg, ek het jou nooit geken nie. Ek het nooit in 'n diep verhouding tot jou gestaan. So wanneer ons in hierdie preekreeks praat oor, ons wil nuut lewe en ons wil Christus lewe, dan gaan dit daaroor dat ons ernstig sal raak daaroor, dat ons 'n innige verhouding met die Here Jesus het. Nou, die volgende skyfie wys waar dominee Nico en 'n paar van die mense Suidoos-Asië daar sit, en die mense eet so op die vloer langs daar, hulle gaan sit so op 'n interessante manier ook, en dalk het hulle op daardie dag nagmaal gevier. En ons gaan nou nagmaal vier. Neem gerus die broodjie in jou hand, en dan met hierdie broodjie in jou hand. Dit is die liggaam van Jesus Christus. Neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat sy liggaam vir jou gebreek is, tot 'n volkome versoening vir al jou sondes. Jy is 'n nuwe mens. Leef soos 'n nuwe mens van nou af. Neem ook die wyn of die sap. En wanneer jy dit drink, dink jy daaraan, dat die bloed van die Here Jesus gevloei het vir jou, om jou skoon te was, om jou nuut te maak. Hy het gesterf sodat jy kan lewe, ewig kan lewe. Kom ons bid weer net saam. Hemelse Vader, in hierdie oomblikke dank ons U vir U liefde en U genade, dat U Uself vir ons gegee het, vir die wêreld gegee het, maar vir elkeen van ons spesifiek ook. Dat ons die ewige lewe in Jesus Christus kan hê. Gee, Here, dat ons dit nooit vir onsself sal hou nie, maar ook sal wil deel aan ander mense wat nog nooit die geleentheid gehad het om van Jesus Christus te hoor nie. Ons bid dit in U naam.